Goeiemorgen allemaal. Baie welkom bij die eredienst. Baie welkom ook aan die inwoners van Huis Louisa Meiburg, wat ook naar hierdie eredienst kyk. Het is voor ons ook lekker dat jullie kan deel wees van dit. En mag jullie ook door hierdie eredienst die Heere se teenwoordigheid ervaar, die Heere se liefde en weer hoop kry. Ons dink baie aan jullie, ons weet, jullie is baie geïsoleerd en is al 'n lang tyd. Maar ons hou jullie ook in ons gebede en vra dat die Heere jullie sal dra en kracht sal gee. En so is het ook een moeilike tyd vir baie ander mense. Baie mense gaan deur eintlik 'n woestyntyd, kan men sê. Dit is een moeilike tyd, daar's uitdagings, daar's verliese, daar's onsekerheid. Ons allemaal ervaar ook verskillende verliese dalk in hierdie tyd en dit is moeilik, maar toch is die Heere by ons en stap die Heere saam met ons hierdie pad. En daarvoor is ons dankbaar. Die Heere troos ons en die Heere gee ons krag en die Heere help ons. Ook daar waar ons voel, daar is geen uitweg nie. En mag jy dit ook ervaar as jy dalk vir jouself nou in so'n situasie bevind. Welkom ook aan allemaal wat dalk vir die eerste keer weer hier is vanoggend in 'n baie lang tyd. Het is lekker om julle ook weer te sien. Dit is maar vreemd, daar is so baie spasies en ooptes en mens wil eintlik by mekaar wees. Maar ek is dankbaar dat ons weer hier saam kan wees en dat mens elke week ook ander gesigte sien. Dit is lekker om julle ook te sien. Daar is nie vreeslik baie afkondigings nie. Ek wil net sê dat ons gaan ook vanoggend die nagmaal vier, so ek wil net seker maak of allemaal hulle eie teken gebring het, of die nagmaal houertjie voor gekry het, alles is daarin. As jy dit nie het nie, kan jy net vir Martin ook wys, dan sal hy dit ook vir jou so houertjie bring. Dit is ook maar anders as hoe ons het gewoonlik vier, gewoonlik kry ons die tekens, maar ons het nou nog van die houertjies oor, en ons sal van volgende keer af, sal ons die tekens voor weer uitsit, en dan kan elkeen hulle enetjie vat, soos hulle inkom. En ook die belydenisklas sit ook hier so vanoggend. Ons sit nou nie saam aan die tafel nie, ek gaan op my eie sit daarvoor, maar dit is lekker om saam julle ook die nagmaal te kan vier. En dit sê ook vir julle, julle is deel van hierdie gemeente, deel van die liggaam van Christus. Dan is daar nie vreselik baie afkondigings nie, julle kan die afkondigings kyk wat ons uitgestuur het. Ek gaan nie alles nou herhaal nie, ek wil net noem die noodspens se voorraad is min, so baie dankie vir allemaal wat bydraes lewer, maar dit raak min, so ons het regtig nog steeds julle bydraes nodig en dit help ons om 'n verskil te maak en ons roeping uit te leef hier in PE. Tian, jy kan ook by hulle kom sit as jy wil, jy kan vorentoe kom, Tian is ook hier so. Ja, en dan gaan ons ook vir julle nog so deur die jaar vertel hoe ons bazaar gaan werk. Ons gaan 'n paar deurry bazaars hou, kleiner bazaars, maar daar gaan omtrent elke maand iets wees om na uit te sien. So ons gaan dit ook met julle communikeer. Dan gaan ons nou die lijdenstijd kersen aansteek. Een van julle kan weer, Armand, jy kan sommer van dit kom aansteek weer. Jy steek nou weer allemaal aan rondom en dan blaas ons nou twee dood. So met die 6 weke van lijdensweek is daar nou 6 kers en elke week blaas ons een dood. En dan op Goeie Vrydag brand niks nie. En dan op Paasondag steek ons die Christuskers aan, wat vir ons simboliseer dat Jesus leef, hy is die lig vir die wêreld. Die duisternis is daar, maar dit kan nie die lig uitdoof nie. En so kry ons dan op nuut hoop. Maar ons is nou in lydenstyd waar ons voorberei om daardie wonderlike hoogtepunt te vier van Jesus se opstanding. Nou kan jy twee doodblaas. En sê, daar enetjie sikkel, hoekal, so blaas om sommer dood.
Ons gaan nou een gedeelte saam sê en dit is vir die fotum. So, Koosie, kan jy alsjeblieft die slide net wys, dankie. Julle sê die gedeelte langs voorganger en ek sê die gedeelte langs gemeente. Ek sê die gedeelte langs voorganger, sorry. Julle is daarin wakker. Julle sê die gedeelte langs gemeente. Diezelfde gesindheid moet in julle wees, wat daar ook in Christus Jesus was. Hij wat in die gestalte van God was, het sy bestaan op Godgelijke wijze niet beskou. Maar hij het homself verneder, door die gestalte van een slaaf aan te neem, en aan mense gelijk te word. Hij was gehoorzaam tot in die dood. Daarom het God hem ook tot die hoogste eer verhef. Je moet aan gaan, Koosie. Sorry. Zodat in die naam van Jesus elkeen wat in die hemel en op die aarde en onder die aarde is, en elke tong zou erken. Broers en sisters in Christus, genade en vrede vir julle van God ons Vader en die Here Jesus Christus, deur die krachtige werking van die Heilige Geest. Amen. Dit is ook Kobus se eerste keer wat hij nou met die nieuwe program werk en die klank doen, so wees asseblief net eie verdraagsaamheid, ons is dankbaar dat hij dit doen en dat hij bereid is. Dit is maar een groot waagstuk so die eerste keer, so dankie Kobus. Hij moet ook eindelijk hier saam met julle sit, maar hij doet die klank vanoggend. Ons gaan nou die lied saam sing, bring lof aan die Vader en ons sing hierdie lied staande saam en ons sing vers 1 tot 2 van dit. Die skyfies was ongelukkig nie in die PowerPoint nie, so verskoon asseblief vir dit. Ons gaan vanoggend die nagmaal vier en die Here wil deur die nagmaal al die twyfelstemme in ons stil maak, sodat ons die goeie nuus van ons verlossing kan glo, sodat ons seker kan wees daarvan. En Jesus het self die nagmaal ingestel. Toe hy dit ingestel het, het hy gesê, gebruik dit tot my nagedagtenis. Gebruik dit tot my gedagtenis. Die nagmaal is eerstens een verbondsmaaltijd, waar die verbintenis tussen Christus en die gemeente opnuut vernuwe word. So elke keer wanneer ons die nagmaal gebruik, kan ons seker wees daarvan dat Christus aan ons verbind is. Ons behoort aan die Here en ook ons as 'n gemeente word gedra deur die Here. Die Here hou die kerk in stand en dis vir ons ook nodig om dit te hoor. Jy kan ook na die volgende skyfie wys. Daar is die verskillende betekenisse van die nagmaal. As 'n verbondsmaaltyd beteken die nagmaal in die eerste plek
dat het een gedachtenismaaltijd is. En dis ook hierbij waar ik wil stilstaan, een bykie inleidingstijd. Ons denk na aan Jesus se leiding, ons stap saam met hom naar die kruis toe, ons doen self onderzoek, ons belei ons sonde, maar ons denk daaraan wat er leiding Jesus vir ons deurgemaak het, dat Jesus vir ons aan die kruis gaan sterf het. Ons staan weer opnuut in verwondering oor daardie groot wonderlike liefde wat God vir ons het. So, die nagmaal help ons om dit te onthou, om te onthou wat Jesus alles vir ons gedoen het. Wanneer ons die brood eet en die wijn of die druiwesap drink, dan herroep ons die hele lijdensweg van Jesus. Ons denk daaraan hoe hy mens geword het, hoe hy homself gegee het. Ons het nou ook gehoor, hy het homself verneder, hy het self soos 'n slaaf geword vir ons. So ons denk daaraan, ons denk aan sy bloed wat gevloei het, hoe hy sy lichaam gegee het, zodat ons sondes versoen kan word. So vat dit 'n paar oomblikke en denk daaraan. Denk daaraan dat Jesus vir jou gelei het, dat Jesus vir jou ook aan die kruis gesterf het. Vat net so 'n paar oomblikke en denk daaraan. Die nagmaal is tweedens vir ons in die hede een waarborg van ons verlossing. Dit gee vir ons die sekerheid dat ons verlos is, dat Christus alles gedoen het wat nodig was, sodat ons sondes vergewe kan word. En dan is dit ook een viering van ons gemeenskap met Christus, en ook met mekaar. Dis ook belangrik dat ons, nadat ons so weg was van mekaar vir 'n lang tyd, weer bewus word daarvan, dat ons een is in Christus. Ons is die liggaam van Christus. Al is ons verskillend, ons lyk verskillend, ons is verskillende ouderdomme, maar steeds is ons een in Christus. Die nagmaal is ook 'n toewydingsfees. Daar is maar soms afgode wat insluip in ons lewens. Soms fokus ons so op ander goed, dat dit amper vir ons, of eintlik vir ons, belangriker raak as die Here. Soms is daar ander goed wat al ons tyd en aandag vat. So met die nagmaal, wanneer ons die brood en die wijn gebruik, of die druiwesap, dan kom sê ons weer opnuut, ons wil die Here eerste stel. Ons wil hom lief hê met ons hele hart en siel en verstand. Met ons gedagtes, met alles. So ons kom, wy ons weer toe aan die Here. En dit is baie belangrik. Soms dwaal ons maar af. Soms vergeet ons 'n bietjie van die Here. Die nagmaal is ook 'n vreugdefees. Ons dink na aan Jesus se lyding, aan sy dood. Maar ons weet ook, hy het opgestaan. Ons het ook vreugde daarin. Ons is dankbaar oor alles wat Jesus gedoen het, en dit maak ons bly. Ons is nie verlate nie, ons is nie op ons eie gelaat in hierdie gebroke wêreld nie. Jesus het gekom, en hy gaan weer kom, en dit gee vir ons ook hoop. En dit is ook soms te midde van die vreugdeloosheid wat mens soms in die wêreld ervaar. En ten spyte daarvan, soms leef party mense asof daar nie meer hoop is nie, asof alles stikkend is en daar is net nie meer lig nie. Maar ons as Christene het die lig. Jesus is die lig. So ons kan selfs in die moeilikste tye vreugde hê en hoop hê. En die nagmaal is daarom ook 'n verkondiging van hierdie toekoms
verwachting wat ons het. Ons wordt opnieuw daarin herinner dat Jesus gaan kom. En ons het dit nodig om weer daaraan herinner te worden. Ons sien so ook voorbij dit wat ons met ons blote oog sien. Want ons sien verschrikkelijke dingen in die nuus. Ons sien soveel corruptie en geweld. Maar ons moet met ons geloofsoog ook verder als dit kan zien. Tot ons vir Jesus raak sien wat weer gaan kom. En daarom kan mens ten slotte sê, dit is een feest van dankbaarheid. Ons is dankbaar voor al die wonderlijke dingen wat die Heere gedoen het en wat die Heere nog gaan doen ook. En daarom sê ons eindelijk net ook, dankie, wanneer ons die nagmaal gebruik. Maar om die volle seën van die nagmaal te kan ontvang, moet ons ook voor ons die brood gaan eet en die wijn of die druiwesap gaan drink, daaraan dink dat ons sondig is. Ons doen sonde, ons doen nie altyd wat die Heere wil hê nie, en ons moet dit bely by die Heere. So vat 'n paar oomblikke en bely net by die Heere in stilte, dat jy sonde doen. Jy is sondig, jy is mens, jy kort sy genade en vergifnis. Ons gaan nou ook ons sonde skuld saam bely. Weer eens sê ek die gedeelte langs voorganger en julle die gedeelte langs gemeente. Here, ons bely dat ons dag na dag misluk om mens te wees, soos u bedoel het ons dit moet wees. Here, ons bely dat ons dikwels nie lief het nie, omdat ons nie verstaan wat liefde is nie. En omdat ons nie bereid is om onszelf te offer nie. Here, ons sny onszelf soms af van mekaar en ons bou mure van haat en jaloesie. Here, ons bely dat ons soms selfsugtig lewe en met tye nie eers ander mense se nood raak sien nie. Here, ons bely dat ons al stil geblei het, waar ons geweet het, mense word onregverdig behandel. Ons het niks om vir u aan te bied, as versoening vir ons sondes nie, maar ons vlug in hierdie oomblikke, na u toe, Jesus, wat in ons plek kom sterf het. Lam van God, wat die sonde van die wêreld wegneem, Lam van God, wat die sonde van die wêreld wegneem. Amen. Nadat ons ons sondes bely het, kan ons seker wees daarvan dat die Here ons vergewe. As ons dit opreg doen, kan ons weet, die Here vergewe ons. Die Here sal ons nie wegstoot nie. Die Here gee vir ons genade. Kom ons bely ons geloof nou in die drie-enige God, en ons doen het staande saam. Verlede week het julle dit ook gedoen voor die gemeente, nou doen ons het ook saam vir oggend weer, so julle kan dit saam sê. Julle kan ook staan as julle nie kan sien nie, of julle kan ook daar kyk, maar ons wil graag, julle moet ook deelneem en saam dit opsê, asseblief. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar is sal kom om te oordeel, die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan die heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die
die vergeving van sondes, die opstanding van die vlees en die ewige lewe. Amen. Oom Niels gaan nou vir ons die gebed doen voor die nagmaal. Oom kan daar die microfoon vat, dis op nommer 1 Kosie, dan kan oom daar met daai microfoon, hierso hierdie ene, ja. Hy is aan, ja. Onse Vader wat in die hemel is, laat u naam geheilig word, laat u koninkryk kom, laat u wil geskied. Heere, onse Heere, het is vir ons een baie groot voorrecht om vanoggend hier saam met medegelowiges te wees. Het is vir ons een groot voorrecht, Heere, om ook saam met hierdie nuwe lidmate wat verlede Sondag belydenis van geloof afgelê, om ook saam met hulle te wees. En wil elkeen van ons dit om op sy hart gee, om elkeen van hulle te ontvang, soos wat u hulle ontvang het, en op die voorrecht geboek het. Heere, baie dankie, dat u vir ons sondes aan die kruis gesterf het. Dankie Heere, dat u vir Jesus Christus opgewek het, en dat hy sy gees gestuur het, om elkeen van ons sy harte te kom woon. En as ons sy woorde opdroog, dan pleit die gees namens ons voor u. Heere, ek wil vraag dat u elkeen hierso, al vir die dominee wat die boodskap bring, dat u hom sal sien, maar dat u ook hierdie hele land sal sien, sal gee dat elke knie sal buig, en elke tong sal bely dat u die Heere is. Baie dankie dat u Manuel met ons is, en Jesus wil aan. Dankie, oom. Julle kan nou julle houertjies gereed kry. Julle moet net, wanneer julle dit oopmaak, dit mooi oopmaak, daar is twee velletjies wat mens moet aftrek. Die boonste enetjie is om die broodjie te kry, en die tweede een is om die druiwesap dan te kan kry. So, kyk maar net mooi vir dit. Die brood wat ons breek, is die gemeenskap met die liggaam van Christus, ons Here. Die wyn of die druiwesap is die gemeenskap met die bloed van Christus, ons Here. Jy kan nou die broodjie uithaal, neem dit, eet dit, dink daaraan en glo dat Jesus vir jou aan die kruis gesterf het. Glo dat hy so al jou sondes weggevat het. Neem dan die wyn of die druiwesap, drink dit, proe dit, dink daaraan en glo dat Jesus se bloed vir jou aan die kruis gevloei het en glo dat hy so al jou sondes weggevat het. Here ons God, ons dankie vir hierdie dag. Ons dankie dat ons die nagmaal kan vier. U versterk ons daardeur, u kom voed ons geestelik. U kom gee vir ons opnuut krag deur die Gees. En u help ons om te onthou dat ons aan u behoort, dat u werklik lief is vir ons.
Daar is nie groter liefde as u liefde vir ons nie. En u dit vir ons kom wys, Jesus, deur u self te gee. U liggaam het u gegee, u bloed het gevloei. En dankie daarvoor. Ons kan net dankie sê vir daardie groot genade. Ons verdien het nie altyd nie. Ons is maar soms baie ongehoorsaam. Maar vandag kry ons weer die voorreg en die geleentheid om onsself weer nie toe te wy aan u. Help ons, Here, om op u te fokus. Help ons om u te bly volg. Ook al bring dit lyding en opoffering mee. Help ons om nie moedeloos te word nie, want u kom weer. Here, ons bid vir almal wat swaar kry, wat moedeloos is. Here, almal wat regtig voel of dit net duisternis om hulle is. Here, ons weet u lig verdryf alle duisternis. U is die lig wat nie uitgedoof kan word nie. Mag ons hierdie lig in ons lewens ervaar, Here, en mag ons opnuut gaan leef vir u en ander mense. Mag ons gaan lief wees, mag ons gaan dien. Here, u gebruik ons as u medewerkers. So as ons bid vir die in nood en die wat arm is, Here, weet ons, u stuur ons ook om daardie mense te gaan help. So help ons om ook ons geloof in dade te gaan uitsit, dat ons liefde sal oorloop in dade. En ons doen dit omdat ons lief is vir u. Dankie vir al u liefde en genade. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. Roan Olivier gaan vir oggend se gedeelte vir ons lees. Dit gaan kom uit Markus 8 vers 31 tot 38. Jy kan ook daai mikrofoon gebruik. Ons gaan net eers saam bid voor jy die gedeelte lees, Roan. Kom ons bid saam. Here ons God, dankie dat ons nou uit u woord uit kan lees. Ons kan het vrylik hier doen. Dit is so 'n groot voorreg. Ons besef het nie altyd nie. Maar daar's Christene soos in Afghanistan wat dit nie kan doen nie. Hulle kan nie net hier veilig by mekaar kom op 'n Sondag nie. Hulle moet ander maniere, ondergrondse maniere vind om die woord te kan lees. Hulle plaas hulle lewens elke dag op die spel deur vir u te leef en die evangelie uit te leef. Here, ons sê vir u dankie dat ons die woord so kan lees vanoggend. Maar kom praat met ons daardeur, Here. Kom help ons om weer te besef opnuut wie u is en wat dit vir ons beteken dat u die lydende Christus is. U het gekom om te ly en te dien en u het kom sterf. Kom praat met ons deur die woord, Here. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. Roan gaan die gedeelte vir ons lees. Dis uit Markus 8 van vers 31 tot 38 en hy lees uit die nuwe 2020 direkte Afrikaanse vertaling. Okay. Hy het begin om hulle te leer dat die seun van die mens baie moet ly deur die familiehoofde, leierpriesters en skrifkenners verwerp en doodgemaak moet word en na 3 dae moet opstaan. Hy het openlik hieroor gepraat. Petrus het hom een kant toe geneem en hom begin berispe. Maar hy het omgedraai, na sy disippels gekyk en Petrus berispe: "Gaan weg agter my, Satan, want jy bedink nie die dinge van God nie, maar die dinge van mense." Nadat hy die skare saam met sy disippels nader geroep het, het hy vir hulle gesê: "As iemand agter my aan wil kom, moet hy homself verloën, sy kruis opneem en my volg. Want wie sy lewe wil red, sal dit verloor. Maar wie sy lewe ter wille van my en die evangelie wil verloor, sal dit red."
Wat baat dit een mens, immers as hy die hele wereld as wins bekom, maar sy lewe verloor? Wat sou een mens gee as losprys vir sy lewe? Want wie hom vir my en my woord skaam in hierdie overspele en sondige geslag, vir hom sal die seun van die mens hom skaam, wanneer hy in die heerlikheid van sy vader kom, saam met die heilige engele. Dankie, Roan. Ons lees net tot so ver. So ons hoor in hierdie gedeelte, ons moet vir Jesus volg, ons moet doen wat hy vra, ons moet die evangelie uitleef, selfs al behels dit leiding, selfs al spot mense ons, selfs al is ons vriende of maaikies lelik met ons, of mense kyk neer op ons, moet dit ons nie keer om te gaan uitleef dat Jesus die koning is nie, dat hy lief is vir ons nie, dat hy vir ons gesterf het, maar dat hy ook opgestaan het, hy leef. Ek wil vra dat jy net vir so paar oomblikke nadink, wie is Jesus vir jou vandag? Dit is 'n baie belangrike vraag, want dit beïnvloed hoe jy jouself sien, hoe jy jou lewe sien en hoe jy lewe. Dink daaroor na, wie is Jesus vir jou vandag? Dink ook na, wat beteken dit vir jou om vir Jesus te volg, elke dag? Daar is 'n story van 'n man, dit word eintlik goed geïllustreer met daardie foto op die PowerPoint, maar daar is 'n story van 'n man wat sy kruis opgeneem het, en toe het dit begin te swaar raak, het was te moeilik, en toe begin hy dele van die kruis afsny, so daar sien men stukke van die kruis lê daar onder, is korter as die ander mense om hom wat hulle kruis moet dra. So dit het swaar geraak en toe wil hy dit ligter hê. En toe hy dit doen, het dit vir hom makliker geraak, het was ligter. Maar toe kom hy by 'n groot breë rivier en hy moes daar oorkom. En toe dink hy, ek het mos nou hierdie kruis. Ek gaan hierdie kruis vat en so gaan ek kan oorgaan na die ander kant toe. Maar die kruis was toe al so klein en so lig, dat toe hy daar opklim, het hy gesink, hy het toe verdrink, en hy kon nie oorkom nie. En dit is iets wat vir ons net herinner daaraan, dat dit herinner ons aan die gevaar van gemak in ons lewens as Christene. Dit kan so maklik gebeur, dat ons eintlik die uitdagende dinge, wat Jesus van ons vra, uitsny, en net doen wat vir ons pas, of net fokus op onsself en waarvoor ons lus is. Maar ons word geroep om Jesus te volg. Ons word geroep om ons kruis te dra. In die eerste deel van die Markus Evangelie hoor ons dat Jesus die Seun van God is. En ons sien hoe Jesus met goddelike mag optree. Hy dryf bose geeste uit, hy maak siekes gesond, hy leer ook met gesag, en hy raak al hoe meer gewild. Die mense stroom eintlik na hom toe. Hulle wil meer van hierdie wondertekens hê, hulle wil dit sien. Maar hulle kom nie werklik om as gevolg van wie Jesus is nie. Hulle verstaan nog nie wie Jesus is en hoekom hy gekom het nie. So hy raak ook gewild, maar dan aan die ander kant begin Jesus ook vyande maak. En dis veral die Fariseërs wat nie baie gelukkig is met wat Jesus doen
en wat hij sê, en so voort, en hoe hij dingen verander en uitdaag nie. En dan begin hulle al beplan om hom dood te maak. Markus 8 vers 27 vra Jesus vir die disciples, wie sê die mense is ek? En dit is eindelijk die draaipunt in hierdie hele evangelie. Want nou begin Jesus te duidelijk maak wie hy is, hoekom hy gekom het. Hy begin sê eindelijk en wys dat dit is nou die begin van sy lijdensweg. Hy fokus nou specifiek op Jerusalem. Hy is op pad daartoe om te gaan sterf. En hy wil eindelijk hê die disciples moet dit besef en moet saam met hom kom. So die fokus skuif van Jesus' wondertekens na die disciples toe en na Jesus' leiding toe. Hy probeer hulle leer en help om verby hulle blindheid te kom, om raak te sien wie hy is. En dit is hoekom Jesus dan so met hulle begin praat en vir hulle leer. En hy vra vir die disciples ook die vraag, wie sê julle is ek? Julle het gehoor wat die mense sê, hulle sê verskillende goed, maar wie sê julle is ek? En een hoogtepunt in hierdie evangelie is wanneer Petrus sê dat Jesus die Christus is. Hy sê so, Jesus is die gesalfde, die een, die Messias, wat sou kom om bevryding te bring, om verlossing te bring. En dit is een hoogtepunt, want tot dusver het niemand nog dit bely van Jesus nie. Daar het hier en daar belydenisse gekom wat al iets raak gesien het van Jesus, van wie Jesus is, maar dit was as 'n onrein gees in iemand was. Maar nou is het die eerste keer wat iemand dit bely. Petrus bely, hy sê dit reg, Jesus is die Christus. Maar toch hoor ons dat Jesus wil nie hê dat Petrus en die disciples moet vir ander gaan vertel wat Petrus nou gesê het nie. En die rede hiervoor is Jesus weet, hulle besef nog nie wat daardie woorde beteken nie. Hulle weet nog nie werkelijk wie is Jesus as hierdie Christus nie. Wat se type Christus is hy? So daarom leer Jesus die disciples. Jesus is die Christus, die Messias, die koning wat sou kom. Maar een wat baie anders is as wat die mense verwag het. En nou moet mens in ag neem, die Jode het lang, hulle deur tye van onderdrukking gegaan, hulle was ook in ballingskap. Daar was sterk owerhede wat oor hulle geheers het, soos die Assiriërs en hulle het moeilik gehad. Ook die Babyloniërs. So hulle het uitgesien en hulle het verwag dat die Messias sou kom om hulle te kom verlos. Maar hulle het gedink, mense kan eintlik sê dit sou 'n gespierde held wees. Hulle het gedink hier kom iemand wat vir ons met geweld gaan kom bevry. Hier ons gaan oorlog maak teen die Romeinse owerheid en ons gaan wen. Israel gaan weer 'n sterk volk word. Dit is hoe hulle verwag het die Messias sou wees. Maar nou maak Jesus dit duidelik dat hy heeltemal anders is as dit. Hy is die lydende Messias. En nou moet mens myself indink, as jy nou geweet het hoe sterk die Romeinse owerheid is, hoeveel mag hulle het, hoe onderdruk jy is, nou kom die een na wie jy verlang verwag het en sê, nee, ek gaan kom ly en sterf. Ek dink ons allemaal sou dalk dit as verregaande gevind het. Mens, dit klink eintlik belaglik. Hoe gaan dit ons help? Dink ek het hulle gedink. Jesus sê dat as die seun van die mens, gaan hy baie moet ly. Hy gaan verwerp word deur die godsdienstige leiers. En hy gaan sterf en na 3 dae opstaan. Dit is die eerste van 3 kere wat Jesus dit in hierdie evangelie noem, wat hy sy lyding aankondig. En deur dit te doen wil hy die disciples help. Maar ons hoor, dit was eintlik, ons sien dit eintlik
dat vir Petrus en die disciples was het vergaande, skokkend, eindelijk onaanvaarbaar dat Jesus dit wil doen. En Petrus denkt, Jesus het die pad byster geraak. En daarom roep hy, trek hy eindelijk vir Jesus een bykie kant toe om hom weer recht te ruk, om te sê, maar hoor, jy is die Messias, wat wil jy nou doen? Jy moet ons bevry, jy moet ons, hoekom sal jy wil gaan lei en sterf? Ek denk, hy het ook gedink, ons het nou hierdie mag gesien van Jesus, hierdie wonderlijke dinge wat hy gedoen het. So hy het ander opties tot sy beskikking. Hoekom wil hy nou een pad kies van vernedering en leiding, en om te gaan sterf aan die kruis? Die kruis was een manier hoe die Romeinse owerheid mense verneder het, hoe hulle eindelijk een bespotting van hulle gemaakt het, en hoe hulle gesê het, ons is die wat die mag het, ons is in beheer. Nou sê Jesus eindelijk, hy gaan homself so oorgee. Dit, denk net as jy in die disciples' voete was, sy skoene was, hoe zou dit vir jou gewees het as Jesus dit gesê het? Ek gaan kom lei en sterf. Weer eens kan mens ook vraag, wat beteken dit vir jou om hierdie Jesus te volg? Wat kom dien het, wat kom opoffer het, wat kom lei het, wat kom sterf het? Ek denk Petrus het nie daarvan gehou dat Jesus soos 'n papbroek lyk nie, dat Jesus so swak lyk nie. Hy soek 'n sterk militêre figuur eintlik. En ek denk, Petrus en die disciples het ook seker gedink dat hulle het alles agtergelaat om Jesus te volg. En nou, watter beloning gaan hulle kry om hom te volg? Hy gaan nou net lei en sterf. So, steeds is die interessante ding dat hulle agter hom bly aanloop het. Ons weet, hulle het 'n bietjie afgedwaal met tye en ook by die kruis was Jesus eintlik maar alleen, maar steeds het hulle hom nie, het hulle bly vir Jesus volg, al het hulle nie lekker verstaan nie. Maar wat hulle nie besef het nie, is dat daar wel bevryding sou kom. Jesus sou wel die oorwinning behaal het, maar op 'n manier wat heeltemal anders is. Nie deur mag en geweld nie, maar deur opoffering, lyding, die dood aan die kruis en deur die opstanding. En die duivel het vir Jesus aan die begin van sy bediening, daar in die woestyn, eintlik ook probeer versoek om nie daardie roete te stap nie, om nie die lydende Messias te wees nie, om eerder te val vir wêreldse mag, om eerder sy identiteit te los as die geliefde seun van God. En dis asof Petrus dit ook eintlik nou doen. Hy wil Jesus wegvat van daar die fokus op die kruis af. Hy wil eintlik hê Petrus moet eerder 'n sterk militêre figuur ook wees. Hy moet mag wys, hy moet domineer. En daarom spreek Jesus vir Petrus sterk aan. Hy noem homself Satan, want hy word deur Satan beïnvloed. Sy gedagtes word so beïnvloed, dat hy in menslike terme dink, nie dit wat God wil hê nie. En dan in vers 34 tot 38, hoor ons dat die eise of die koste van disipelskap is baie hoog. So ons het gehoor wie Jesus is. Hy is die lydende Messias, hy het gekom om te ly en te sterf. En nou word daar uitgespel, wat is die implikasies vir die wie Jesus wil volg? En dit sê vir ons, die eise om Jesus te volg is hoog. Dit is nie 'n pad van gemak net en plesier nie. Jesus spel vir die skare en die disippels uit wat het beteken om hom te volg. Om 'n volgeling van Jesus te kan wees, kan nie net woorde wees nie. Daagliks moet 'n mens vir Jesus volg. Wie hom navolg, hoor ons, moet hulle self verloon, moet hulle kruis opneem en moet hom volg. So dit vra volle oorgawe aan God.
Dit vra dat een mens gehoorsaam is aan God. Dietrich Bonhoeffer was een Christen in Hitlerse tijd. En hij het opgestaan tegen Hitler. En hij het gevoel, dit is net die reg wat hij doet nie. Ook die kerk was door Hitler eindelijk beheer. So die evangelie en die woord was eindelijk een kant toe geskuif. Of hulle het met een baie sterk lens daarna gekyk wat eindelijk die ideologie van Hitler bevorder het. En toe het Dietrich Bonhoeffer eindelijk gesê, dit is nie reg nie. Hy gaan opstaan tegen dit. En hy het een boek geskryf, Die Koste van Discipelskap. En daarin sê hy, eindelijk, as Jesus jou roep, kom vraag hy alles. Hy sê, as Jesus jou roep, roep hy jou om te kom sterf. Nou, aan die een kant, om te sterf van jouself, dit is hoe dit vir meeste van ons die geval sal wees, maar ook, as dit nodig is, om te sterf letterlijk. En ons weet, daar is christene oor die wereld, soos in Afghanistan, wat het gebeur. Hulle sterf vir hulle geloof, omdat hulle die evangelie uitleef. So dit is wat dit vir ons eindelijk aan herinner. Ons moet bereid wees om Jesus te volg, al is die koste hoog. Dit beteken ook dat ek self is nie die middelpunt van my leven nie. Ek doe nie net wat vir my makkelijk of lekker is nie. Als draai nie om myself en my eie sukses en gemak en plezier nie. My leven word bepaal deur Christus en die evangelie. Deur sy liefde. En om dageliks die roeping te gaan uitleef, om lief te wees vir God en vir mense naaste. Dit beteken om te doen wat goed en reg is in Godse oë, al bring dit verwerping, of selfs al bring dit leiding vir een mens. Dit beteken dat mens met die gesindheid van Christus leef, en ons het daar in die begin ook uit Filippense 2, het ons saam daar die gedeelte opgesê, wat ons herinner aan Jesus' gesindheid, hoe hy kom dien het, hoe hy opgeoffer het. So dit is die gesindheid waarmee ons dageliks moet leef. Maar ek dink ook, baie keer maak mense die fout om te dink, om jou kruis op te neem beteken net om alle swaar kry en lyding te verdra. Maar dit is nie wat hierdie gedeelte sê nie. Dit sê, as jy vir Jesus volg, gaan daar lyding kom as gevolg van dit. So dit sê vir mens, dit is een gegewe, maar steeds moet mens aangaan om Jesus te volg. So dit moet mens nie keer nie. Die vraag wat ons vir onsself moet vra in hierdie lydenstyd ook, maar eintlik elke week, elke dag is ek bereid om vir Jesus te volg? Is ek bereid om daar die risiko te neem? Is ek bereid om lyding te ervaar ter wille van my geloof en my verbintenis aan Jesus? Die belofte is, dat die wat hulle lewe vir Jesus en die evangelie verloor, sal dit kry, sal dit terugkry, sal dit behou. En dit is een wonderlijke vertroosting, want het voel vreemd. Mens dink, as jy iets wil behou, moet jy daaraan vasthou. Jy moet het nie verloor nie. Maar in die christelike geloof werk dit anders. Ons ontvang deur te gee. En daarom moet ons ook ons lewe gee vir die Here en die evangelie. So hierdie vraag baie van ons. Daar is een story wat vertel van die diere het baie lekker saam geleef en hulle was vol vreugde. Maar net die voels was baie ongelukkig. Hulle was hartseer. Hulle het gevoel God plaas een baie swaar gewig op hulle. En dit was omdat hulle vlerke gehad het. Hulle het nie geweet wat die doel is daarvan nie. En hulle het net gevoel, dis swaar, dit maak die lewe vir ons moeilik. Maar toe was daar 'n paar voels wat 'n bietjie meer avontuurlustig was. En hulle het toe begin om hulle vere 'n bietjie te skud
en van hulle het verder toe dit beweeg, en toe sien hulle, ons kan vlieg met die vlerke. So dit wat ons gedink het, een zwaar las op ons is, gee eindelijk vir ons vreugde en vrijheid. Ons kan nou vlieg waar ons wil. En soortgelijk is dit ook so in ons levens as Christen. Ons kan denk hierdie eise wat van die discipelskap, dit wat Jesus van ons vra, is so baie. Ons is die lus daarvoor nie. Maar toch is dit wat vir ons vrijheid gee, wat ons werkelijk vry maak, wat vir ons werkelijk vreugde gee. Vreugde wat niks of niemand anders vir ons kan gee nie. Daarom moet mens ook daardie vlerke wat ons het gebruik. Ons moet voluit vir Jesus leef. So kry ons wonderlike vryheid en vreugde. Dit is deur te gee wat ons ook ontvang. So mag ons dit ook ontdek. Mag ons vreugde daarin vind om Jesus te volg. Mag ons voluit gaan leef as volgelinge van Jesus. Al bring dit lyding en verwerping en teenkanting. Kom ons fokus net om te doen wat Jesus van ons vra. Die nood is om ons, ons hoef ook nie kilometers te gaan of na Afghanistan toe te vlieg nie. Die nood is op ons voorspoed, stoep. Hier is mense om ons wat ook die goeie nuus moet hoor van die evangelie. So kom ons gaan bring dit met woord en daad. Kom ons bid saam. Here, ons is dankbaar vandag dat ons weer kan gehoor het wat U vir ons kom doen het. Iets so baie opgeoffer, iets so baie gelei. U het soveel vernedering en verwerping deurgemaak vir ons. Maar ons weet, U het dit gedoen uit liefde vir ons. Mag hierdie liefde ons inspireer. Mag het ons dring om voluit vir U te leef en vir ander. Here, dankie dat ons ook weet, U het opgestaan, U leef, U is die oorwinnaar. Maar mag ons ook die kruis onthou en weet dat U lyding deurgemaak het om daar uit te kom. En so is het ook in ons levens. Ons kan uitsien na die goeie toekoms, maar terwyl ons leef, moet ons vir U leef hier op aarde. Terwyl ons wag vir U om weer te kom, moet ons voluit leef vir U. Al bring dit lyding. Ons weet, lyding gaan nie die finale sê nie. Hierdie gebroke wêreld gaan nie die finale sê nie. Ons kan uitsien na God se nuwe toekoms. Maar help ons om terwyl ons wag, nie in gemak vasgevang te word nie. Help ons om te besef dat ons elkeen 'n roeping het. Ons elkeen kan sout en lig bring. Help ons om te sien waar en hoe ons dit kan doen. Dankie dat U ons sal lei, dat U deur U Gees in ons werk, want sonder die Gees wil ons nie hierdie dinge doen wat U van ons vra nie, maar met U Gees kry ons krag en is ons bereid. So kom werk in ons en lei ons en help ons. Ons bid dit alles in Jesus naam. Amen. Ons slotlied is Laat Heer die vrede deur my vloei en ons sing vers 1 tot 2 saam. Ons sing dit staande saam. Hierdie keer is die woorde op, so almal kan saam sing. Laat hierdie vrede deur my vloei, waar hart is, laat ek daar die liefde bring. Laat ek in pijn en smart vertroostend wees, en krag gee deur geloof in U, o Heer. O Heer, help my om altyd so te leef, om ander oor as myself te af, ja, om lief te hee, ander bo myself, en ook ieder te gee as te verbaak.
dieselfde aard. Ja, om lief te ander bo myself. En ook ieder te gee ons te ontvang die seën van die Here en gaan uit in sy vrede. Mag die Vader julle beskerm en lei. Mag die Here Jesus in sy liefde en genade in julle leef. Mag die Heilige Gees julle inspireer tot diens aan God, aan mekaar en aan julle medemens. Amen. Ons gaan nou in die erediens van die lewe met die lied gaan dan heen. Dan aan in vrede, my kind gaan doen wat ek jou vraag. Versprei my lief, aanleef my liefde, my kind onthou, ek is altyd daar. Kijk, ek gaan voor jou heen, ek maak die pad gelyk. Ek is langs jou, om jou veilig vast te hou. Ek is achter jou, ek keer die bose weg van jou. Ek is onder jou, as jy sal val, dan draai ek jou. Gaan dan heen, gaan in vrede, my kind gaan doen, wat ek jou vraag. Versprei my lief, aanleef my liefde, my kind onthou, ek is altyd daar. Kijk, ek is rondom jou, want ek beskerm jou. Ek is bokant jou, want ek wil jou graag sien. Ek is binne jou, ek lei jou deur my Heilige Gees. Die Seun van God die enig sal vir ewig met jou wees. Gaan dan heen, gaan in vrede, my kind gaan doen wat ek jou vraag. Versprei my lief, aanleef my liefde, my kind onthou, ek is altyd daar. Daar is nog lydenstyd in 'n boks, boksies daarvoor, as jy nog nie een gekry het nie, vat gerus een en reis saam deur lydenstyd so ook.